Wat ek jou gevra is wie van julle het nuwejaarsvoorneme? Wie planne gemaak al vir volgende jaar? Ja, planne gemaak. Baie werk. Baie werk. Ja, dit is ook hier. Dit van jou pas. Nou, planne wat jy al gemaak het verlede jaar, hierdie tyd. Hoeveel van daai planne het gerealiseer hierdie jaar? Ek het 'n koetjie gesien, dit was van jou net. Maar as jy baie gedisciplineerd word. Ek het 'n koetjie gesien waar hy gesê het, het hulle 'n koetjie gewys van 'n jou. Hulle vol 'n gewys op die 31ste, hy's leeg. En hulle het hom gewys, hoe gaan hy lyk op die 1ste? Hy's vol. En ek dink baie keer is ons ook so. Ons het hier planne en ons het hier voorneme, ons het hier wense en ons wish mekaar en al die dinge. Maar nou wanneer dit kom, waar dit die eintlike ding moet gebeur. En ek wil graag vandag met jou praat oor, is jy gerad vir 2018? Is jy gerad vir 2018? En ek gaan vir jou op 'n pad vat vandag wat jou 'n bietjie gaan skop daar. En dit is, hoekom ek in geraad vir 2018? Nou as jy jou Bybel het, en ek gaan jou gooi met die Bybel as jy slaap, en ek het twee saam gebring, so, van die geval, jy kan maak om te lê. Eerste teksvers wat ek vandag vir jou wil lees, is Spreuke 16 vers 9. En hy sê daar so, die hart van die mens dit sy weg uit. Jy sê, ons kom op baie keer op plekke en ons het hier wense en ons het hier begeertes en ons het hier die voornemens en ons het maak hier planne en ons het hier die drome waarmee ons onsself ingestel sit met ons wese, want ons wil so graag die lewe so gemaklik maak as moontlik vir myself en vir my familie, en vir my huis, en vir my vriende, en vir my diere, en vir my karre, en vir my, so kan ek aangaan. Want ons het hierdie, en is nie sleg, want ons het goeie bedoelings, wat ons het om dinge te beplan, om sekere goed in plek te sit, en in die toekoms te droom, en in die toekoms te wil vooruit. Volgens lewens. En is reg. En ons sit ons hart daarop. Jy hoor die mense sê, ek het my hart daarop gesit. Maar my skoolpa was so oud, hy het sy hart op kos gesit, en dan is hy kos met daai so in kos, en dit was hy baie vir jou gesit. En ons soos dat ons hart op baie goed is in die lewe, en dan gebeur het nie. Maar kom ek sê vir jou, Jesus sê eintlik dit. Baie goed. Waarom ons hart sit gebeur. Hoekom? Kan ons verder. Maar die Here rig sy voetstappe. Hier sê dit. Ons hart is hier wat God vir ons gegee het, en is reg. Dis reg om drome te hê. Dis reg om dinge te beplan. Dis reg om vooruitsig te hê. Maar as jy nie ingeskakel is waarby God die rigting vir jou stuur nie, kan jy soveel jou hart op goed sit. En jy sal aan die ander kant toe gaan waarna toe God jou stuur. Want God rig jou voetstappe. En dis 'n ding wat ons moet raak sien en moet beleef, want ons is so hardkoppige kinders, ons, en ek wil amper sê, baie keer soos Suid-Afrika, die hele wêreld geneig na Suid-Afrika gaan daai kant toe, soos Trevor Noah al gesê.
Ons is baie keer so koppig om ons eie ding te doen en ons eie keuse te maak en te wil in hierdie een inligting ingaan en durf en forceer. En baie keer in hierdie forceerende posisie maak ons onsself en mense seer, want God wil dit ons goed stap. So, om jou hart, en jy het al gehoor, ek het al oor al gepraat in die verlede, ons allemaal leef in een ritme, ons leef in ritme saam met die wereld, ons leef in ritme saam met families, ons leef in ritme saam met onszelf, en om in ritme te bly, moet ons hart in ritme wees. Maar as ons hart nie in ritme is nie, is ons hele, wat gebeur met die ouwe tyd, as sy hart in ritme is? Hy beland daar. In die hospitaal. En ons sit baie keer, ons hart, mense sit baie keer, met geestelike hospitaal mense, wat in ritme uit is, omdat ons ons hart in die ritme wil enforceer, terwyl God die ritme bepaal van ons gestap het. En daarom moet ek weet vir 2018, moet my ritme saam met die voetstappe saam God in gelid wees. Nou, jylle wat in die aamie was, nou ek was een bietjie, nou ek is gestremd nou ook, aan die kadette gewees. Nou, my probleem is, ek het die hele paraton in ritme uitgevoerd. Dat ek selfs die skoolhoof gaan sien, want hy sê my jood heel diep op my geskreeu. Nou, as jy wat in die aamie was, as jou paraton in ritme uitgevoerd was, wat het met jou gebeur? So, ons as mens is baie keer baie plek op ons, moet rondhartig om met ons heel met ons self en ritmes uithoud. En God hoop ons dat ons hart in ritme moet kom. Want hy lig die voetstap. Daarom is het beter dat ek my hart, my begeertes, my drome, sal inskakel wat belangrik is vir God. Maar hier is die ding. Ons weet nie, ons kan nie lekker doen nie, want ons met die regte motiewe hê. Wat is jou motief? Sal jy eers vir jouself moet uitklaar. Jakobus 4 sê die volgende. Jakobus 4 vers 2 en 3. En ek wil dit vir jou lees. Julle begeer, kom ons verander dit woord. Julle motief. So julle begeer, maar julle besit niks nie. Jou motief is dat jy niks besit nie. Julle pleeg woord, dit is nogal drasties, nee. En is vol dat jy sien, en jylle kan niks bereik nie. Jylle veg en maak oorlog, en toch het jylle niks, omdat jylle nie bid. In vers 3, jylle bid, net so jylle wat daar by die geestelike is, sê jylle maar ek bid so lang en so, jylle bid, en jylle ontvang nie. Omdat jylle op die verkeerde manier vra. Wat is die verkeerde manier vra? So jylle dit in jylle welnis kan deurbring. So, nou kom God en hy sê vir ons, ons motief moet reg wees, en wat is die motief wat moet reg wees? Is dat ons begeertes, ons die regte begeertes moet wees. Kom ons verander begeertes na motief, so dat my motiewe van die hart, van dit nou nummer 1 toe, sal reg wees vir 2018, dat ek nie sal bid, onder die geestelik is, ons bid moes. So ek bid, my bid dat my welistige begeertes bevredig sal word. En nou sê, daarom
ontvang jy nie? Hoeveel baie maal hoor ons nie? Ag nee, want ek wil nie meer nie, want die Here gee nie vir my nie. Nou wat bid jy? Is omdat jy bid, en ek het al sulke mense gehad met vrouens getuie, van mense wat gebid het vir rooi Ferrari, maar hulle kan nie eens 'n huis bekostig nie, maar hulle 'n Ferrari. Kan God sulke goed vir mense gee? Nee, want dit is nie in sy wil nie. Die motief is nie reg nie. So ons moet op 'n plek kom dat ons motief sal ooreenstem met ons hart, so dat wanneer ek bid, my begeerte sal reg wees, en God se wil sal plaasvind, so dat ek my voete sal rig vir 2018. Daarom moet ek vaar, nie vir die verkeerde goed nie, maar vaar vir die goed wat vir God sal saak maak vir 2018. Dis moeilik. Kom aan. Maar wat bid ons? Bless me, Lord. Bless me, Lord. My het jou gebid en sê, bless your will, Lord. Nee. Kom ons sê vir jou, te gaan we daar een keuses. Dat jy sien, keuses maak dat ek die regte besluit sal neem om my regte begeerte aan te wakker, so dat my hart reg gerig sal word. Nou, die Hebreërs 12 sê die volgende. Daarom, terwyl ons ook so groot wolk getuienis rondom ons het, laat ons, nadat ons van elke las ontslae geraak het en van die sonde wat ons so maklik aankleef, die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hard loop. Ek en jy kan nie die regte keuse maak en die wedloop volhard as ons nie die laste en die sondes in ons lewe sal afleen. Dit maak dat ek nie dit daarby kan uitkom waarvoor God my geroep het nie, want hierdie goed hou my vas. Hierdie slegte begeertes en gewoontes hou my vas, dat ek nie sal kan aangaan nie. En God roep ons om te sê, daar is 'n wolk van getuienis wat ons aantjeer, daar wat het gemaakt het, en vir ons sê, luister, daai goed wat ons doen, lê dit af. Ek wil jou gevat, ons het verlede maand, ons is nog in Desember, ek het bietjie voor in die maand, het ons gepraat oor Maria. Maria het een keuse gemaak vir Godse wil ten spyte dat sy kon gesterf. Wat sy gemaak het? As sy een keuse gemaak het en besluit het dat ek nie hierdie pad wat God my voorroep wil aanvaar. Maar dis, die risiko is te groot aan om te sterf. Die risiko is te groot aan die vernedering van die hele saak. Die risiko is so dat ek net die toekoms sal sien. Maar wat besluit sy? Sy besluit om eerder die pyn te kies. Nie kom keuses in. Baie keer, om vorentoe te kan gaan, moet ek pyn kies, en nie net om die maklike uitweg, so dat Godse wil in my lewe kan gebeur.
Maar ons wil nie pyn kies. Kom aan. Ons sal dit nie doen. Maar baie keer kom God en hy roep ons om die regte keuse te maak. Al is dit hoe pynlik, al is dit hoe erg om als van die laste en sondes in my lewe van ontslae te raak sodat God se wil in my lewe kan plaasvind. Moet ek 'n keuse maak en die prys baie keer daarvoor betaal sodat God se plan in my lewe kan volbring. Net wil jy hoop en aanmoedig vir 2018 dat jy jou hart sal instel sodat God jou voetstappe sal die regte plek sal neem vir 2018 en hou op sal hy koppig wees en laat toe dat God jou al is dit pynlik sal stuur want in die pyn hoor my mooi, dit wil ek nie afsluit in die pyn kom die seën hoe kan ek dit sê ons is gaan vandag nagmaal gebring. In die pyn waar Jesus Christus sy lewe gegee het daar seën uitgekom. En hy roep van my vir jou ons dat maak nie saak wat 2018 vir my en vir jou inhou nie. Goed en sleg dat ons sal deurgaan en die regte keuse sal sodat God se seën 'n werklikheid in my lewe sal wees. Ja, baie dankie dat ons tyd vir oomblik kan stil staan en sê met nagmaal dat jy sê so dikwels jy by mekaar kom dank aan dit, dat ek vir julle doen. Kom ons by hierdie einde van die jaar, die vooraan van die nuwe jaar, en ons herdenk, en dink dit, wat Jesus vir ons doen het. Dat dit, hierdie pyn, vir ons lewe, vir 2018, wil ek bid jy, dat jy vir ons sal help, 2018 te leef, met volheid, en met ons voete in die regte rigting, want toe na u toe ons stuur. En dan sê vir baie dankie. Amen.